Welkom, ons is nou in die Kaap, ons is by Carotech. Ek het vir André Groenewald, genoemd Toepie, hier en Ek het vir Arend hierso. So, ons het vandag bietjie kom kuier om vir julle presies te wys hoe lyk dit by Monosem en hoe word hulle aan mekaar gesit. Kom ons gaan. So Arend, verduidelik my bietjie, wat kyk ons hierna? Ons sweis nou, elke ding wat ons sweis, moet op 'n jig gesweis word. En jy weet die probleem, die boer sê, kan jy hier langer, kan jy daar korter, kan jy vir my een maak wat so en so lyk. En ja, natuurlik kan ons al die goed, maar elke stuk wat geweld word, moet mos nou eers op 'n jig vasgeklamp word, dat hy bly staan waar hy moet staan. En as hy hom aan mekaar weld, dat hy hom nie uit mekaar trek. So elke nuwe verandering wat ons vir die boere graag doen, moet dan nou weer 'n nuwe jig vereis. En ons het rakke vol van hierdie goed, waarop hulle dan nou elke werkstuk vassteek. So alles hierso voor die tyd is vas, as jy kan kyk daarso presies hoe hy vasgebout word hier. So teen die tyd wanneer hy hier klaar is alles presies reg opgelyn en reg. Veronderstel om te wees, korrek. As hy hier uitkom, moet hy sy size hê en hy trek hom aan mekaar en kom ons kyk gou na die ou wat hom sweis. Hoe klink die vir jou vir 'n MIG welder? Het klink soos 'n muskiet op steroids, maar okay. Hy raas nie soos die gewone MIG welder. Hy brom meer. So dis nou pulse MIG masjiene. Lang story kort, 'n pulse MIG maak nou dat die welding nie spetter nie. Jy hoor nie die geraas van al die goed wat spat. Dis 'n baie skone weld. Hy het beter penetrasie. Die werkstuk is nou dieselfde as wat daar van die jig afkom. Ne, met de pulse MIG is nie so baie hitte in die materiaal dat hy kan trek. So ons het 'n skoner weld, ons het 'n beter weld en ons het minder om skoon te maak. So jy kan ook nou nie iets uit niks uit maak nie, nê. Nee. Iewerster moet die materiaal vandaan kom en waarmee jy werk en so voorts. Verduidelik my gou hier. Net so. Jy staan voor 'n rak wat nou 'n klomp tubing op het en dit is baie. Want as jy nie het nie, kan jy nie kry nie. Want al die planters in Suid-Afrika is mos maar op 7 duim balk. Ne, dit is 'n 178 mm square tubing. En dan het Monosem nog so 'n lekker ander size, dis 'n 5 duim. 'n 127 mm square tubing. Dis nie sommer by elke staalhandelaar waar jy dit van die rak af kry, so ons moet 'n klompie aanhou dat ons die goedjies het wanneer ons planters bou. By die tubing is dit nou baie belangrik, want die grootste stuk van die planterraam is mos maar tubing, né? Hy moet tot op spesifikasies reguit wees en hy mag ook nie 'n twist in hê, want anders dan pas ons eisters in elk geval nie op hom nie. So as ons nie hier seker maak hy is reg, dan gaan ons daar waar hulle sweis sien hy pas nie aan mekaar nie. So as jy nou mooi korrel en die klomp tubing hier op die rak sien, dan sal jy sien ons het baie en dis reguit. My pa het altyd gesê, nê, nee, sonder die regte tools kan jy nie boer nie, maar lyk my sonder die regte tools kan jy ook nie bou nie. Verduidelik my wat gaan die aan. Ja. Ons het drie CNC draaibanke en ons het vier CNC milling masjiene of machining centers. Die draaibank, verstaan elke ou, is vir die penne en die buste, waarop 'n planter mos nou ook baie is. Die milling masjien is nou vir allerhande ander flat surfaces en regte gate en jy sien ons het meer as hulle as draaibanke, want ons masjien baie keer castings. Ne? Dit is 'n bracket of 'n arm. Ne? Hy moet 'n plat surface hê, hy moet sy regte toleransie gat hê, want hy moet nou hier skarnier, want daar moet nog 'n bussie ingekap word. Hier hou hy die SKF bearing, daar hou hy die downpipe, hier moet nog gate inkom. Die werkstuk word nie meer gesweis nie, is nou cast steel, maar hy moet nog op die millingmasjiene al sy gate in sy surfaces kry. So julle is daadwerklik plantervervaardigers, nie planter assemblers nie, nê. Nee. Ons bou baie. Ja. So Arend, ek wil net weet hier agter ons Wat is baie dit? groot ding met twee goed wat draai en teken nou maar vir my 'n prentjie in hoe werk die ding actually? Dis 'n Wheelabrator en hy sandblast, shot blast, nie soos daar in ons groot kajuit met die air en die arme ou wat binne in die kabine moet staan met sy vol mondie aan. Wat 'n taamlike moeilike job is. Hierdie ene is nou 'n kabinet wat gerubberized is. Jy hang die items op die, ons noem hom Christmas tree, want hy lyk so. Hy word ingetrek. Die deure word toegemaak. Hy engage bo met 'n motor dat hy in die ronde draai en nou moet jy hier langs die deur verby kyk. Hier is dan nou drie motors wat die shot gooi, meganies, nie met air nie. So hulle spin van drie verskillende hoeke terwyl die produk in die ronde draai. Al wat die operator moet doen, is ophang en hier afhang, die deur toemaak en knoppie druk. En tussen 4 en 8 minute is die goed skoon. Hoekom is dit so belangrik om hulle so aggressief skoon te maak? As ons shot blast, is die materiaal skoon en er is rof om die verf beter vas te hou. Want ons hou nie van verf wat afdop nie, nê. Gepraat Nee so. van verf, kom wys my 'n bietjie waarmee is jy besig hier om die hoek. Nou luister, dit lyk my jy het te min om te doen, nê, want waarmee is julle nou actually hierso besig nog? Ja. Ons het 'n nuwe gebou opgerig. Hierdie ding staan nog nie lank nie. Hier was nou die dag nog bome en nog grasse. In hierdie nuwe gebou het ons een nuwe spraybooth en die ou ene het ons uit die vorige plek uitgehaal en hier geplant. Dit gee vir ons meer kapasiteit, want ons het nou twee waar ons voor die tyd een gehad het. Hy gaan wees vir twee keer topcoat. Hierdie is, ekskuus, twee keer primer. Hierdie is een keer topcoat. En ons het belê in 'n nuwe spraybooth vir beter ventilasie. Dit baat niks vir jou nie, dit is net vir ons dat ons minder verf mors en makliker filters change. Maar ook om meer tyd te hê om die paint reg te laat cure. Die paint moet 2 dae nadat jy al hom vat en jy dink die ding is reg, 2 dae staan voordat ons hom skuiwe en met hom werk. En dus is die plek so groot en dus het ons al die spasie nodig. Jy sien, so backyard jam. Okay. Right, so. Nou het ons al karretjies. Ons het hom geverf nou al. Wat's volgende? Waar ons hom aan mekaar sit. Right. Sê vir my, ons is nou hier waar julle die goed aan mekaar sit nadat die hele proses nou deur is. Verduidelik my gou hier hoe hardloop die goed en dis nou eintlik die hartjie van waar manne sê nou al jou jare se ervaring en alles nou hier by 'n punt bymekaar kom. Goed. Man, daar agter is die subassembly. So elke karretjie word geprep, elke kunsmisstoel word geprep apart voor die tyd. Elke kunsmisbak word uitgesny, sy gate gemaak, sy footing system op 'n sekere deel van die lyn en dan hier eers kom die goedjies bymekaar. Ons het groot trekkers en vurkhuisers nodig om die stukke op mekaar te sit en dan hoop ons maar die ouens sit op die regte plek. So hoe werk julle kwaliteitsbeheer as dit kom hierso? Jy het nog nie gehoor van die pyne wat ons stuur jou na die regte boere toe. Ah, jy sien. Aha. Ja. Nee, dit is natuurlik so dat die hydrauliese lot is deur drie manne gedoen wat aan mekaar hydraulika doen. Die karretjies is geprep van manne wat aan mekaar die karretjie prep. Die rame is aan mekaar geset van die wat die rame doen. Die kunsmispunt is weer 'n ander team. Sal sinneloos wees om dan hy en dan hy en dan hy die verskynende werk te doen. Kwaliteitskontrole is 'n lang checklist en dit is vir die plant 'n ander ene as vir die Quadmax, 'n ander ene as vir die Wingmax. Elke keer as daar in die veld iemand van my op die tone trap, dan bel ek dadelik hier naartoe en sê asseblief en moet die volgende keer asseblief daai ene ook kyk, want ons het hom gemis. Sit dit op die checklist. Net so. En so word daai checklist nou al oor die jare lekker lank en ek dink er is nou al by bladsy 2. En dan is dit 'n ander span wat natuurlik weer check. Of 'n ander persoon eintlik. So dit is nie hy wat die werk doen, dit is sy kollega wat moet kyk is hy reg. Die boute, sal jy sien, het sulke kolletjies op. Dit is ook maar wat baie maatskappye doen. Elke werker het 'n ander kleur, so jy weet wie die bout moes vasgetrek het. Nee, dit gaan nie daaroor dat dit vir die boer enigiets baat of die kolletjie nog geel is van Hans of blou is van Gert. Dit gaan daaroor dat hy wat hom vastrek, hy weet daar is sy kleur op. En hy gaan op die tone getrap word as hy nie vas is nie.